Goeienaand en baie welkom by vanaand se Sabbatsluitingsprogram. Ek glo en vertrou dat elkeen van u 'n heerlike Sabbatdag geniet het. Voor ons begin, wil ek net vir u vra om die hoofde te buig vir ons openingsgebed. Goeienaand, Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n dag wat ons in u naam kon afsluit. Dankie vir die Sabbatdag, liewe Heer, wat u spesiaal vir ons gemaak het by die skepping van hierdie aarde. Liewe Heer, waar ons vanaand 'n paar gedagtes gaan deel rondom u, wil ek vir u nooi om saam met ons te wees, dat u met elke persoon sal wees ook, wat hierdie video sal kyk, dat u ook met hulle harte sal spreek. Liewe Heer, ons vra alles, nie om dit te verdien nie, maar nie snaam alleen. Amen. Vanaand wil ek met u iets deel, wat ek ook die eerste keer van gehoor het. Ek moes gaan oplees het, om te kyk of hierdie waar is. Hoeveel van u hou daarvan om voëls te bestudeer? Ek ken nie al die verskillende voëls se name nie, maar ek hou nogals daarvan om hulle af te neem. Ek het voëls begin afneem toe ons een keer in die wildtuin gery het en ons geen die andere gesien het nie. Om te kyk hoe naby jy 'n voël kan afneem, sien mens ook baie detail wat mens nie gewoonlik sien as die voël daar ver op 'n tak sit nie. Ek hou baie van arende. Hulle maak gewoonlik hul neste op baie hoë plekke. Een van die dinge wat ek wel nie van hulle hou nie, is dat hulle hul kinders uitskop uit hul neste en dat die kinders so na die grond toe val en dan moet leer vinnig vlieg voor hulle die grond tref. Die moederarend is gewoonlik nie ver agter die babaarend op pad af aarde toe nie, want indien die babaarend nie kan vlieg nie, vlieg sy onder die baba in en vang hom op haar rug en vat hom weer op bo na die nes toe, sodat sy die volgende keer weer net weer kan uitskop, sodat hy weer moet leer vlieg. Ek het geleer daar ook soms ander voëls op 'n arend se rug vlieg. Hoeveel van u het geweet dat kraaie dit ook waag om op 'n arend se rug te gaan sit terwyl die arend vlieg? Ek het uitgevind dat kraaie op 'n arend se rug gaan sit en al die arend dan agter sy nek pik. Blykbaar pla dit nie die arend te veel nie. Wat wel interessant is, is dat die arend dan al hoër en hoër vlieg om hierdie kraai af te kry. Die arend probeer nie om skerp draaie te maak of om te draai en die kraai te pik of enige van daai dinge nie. Nee, die arend sprei sy vlerke en vlieg al hoër en hoër in die lug. Die arend vlieg dan so hoog dat die kraai nie meer asem kry nie, en dit maak dat die kraai van die arend se rug afval terug aarde toe. My vraag aan elkeen van u is, hoeveel kraaie is agter op u rug? Hoeveel probleme is daar wat u verhinder om iets beters te doen of om iets beters te word? Kom ons kyk wat sê die Bybel vir ons oor arende. Ek vra u om saam te blaai na Jesaja 40 vers 30 en 31. Jesaja 40 vers 30 en 31. Ek lees vir u uit die ou vertaling. Die jonges word moeg en mat en die jong manne struikel selfs. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Kom ons gaan hierdie nuwe week binne en laat ons nie al die kraaie op ons rug ons verhoed om hoër te vlieg nie. Elke probleem sal van ons rug afval wanneer ons op 'n plek kom waar ons na Jesus kan uitroep en hom vra om hulp. Jesus sal jou sterk maak om bo jou omstandighede te kan uitstyg, wat ook al dit mag wees. Of u vra om die hoofde te buig vir ons afsluitingsgebed. Liewer, baie dankie vir nog 'n Sabbatdag wat u ons mee geseën het. Liewer, u ken al die kraaie op ons rug. U weet watter een se bekonstiseerste. Liewer, ons wil vanaand almal al die kraaie na u toe bring. Liewer, help ons asseblief om van hierdie kraaie op ons rug ontslae te raak. Liewer, help dat ons bo ons omstandighede sal uitstyg, dat ons beter en beter mense vir u sal wees, dat ons liggie sal helder laat skyn in donker wêreld daar buite. Ons vra dit, Liewer, nie om te verdien nie, maar in Jesus naam alleen. Amen.
'n baie geseënde en voorspoedige week vir u elkeen. En ons hoop om u volgende Sabbat weer te sien. Totsiens.